Hazai, goeienaand allemaal. Reinhold. Baie welkom vanavond by hierdie bijeenkomst. Ek weet hier so is, of ek het gesien volgend ook, hier is nieuwe lidmate in ons gemeente, en ek wil vir julle sê baie welkom. Vanavond mag julle ook vanavond se geleentheid baie geniet, saam met ons. Tot eer van die Here. Luister, daar is net een paar goedjies wat ons voor die tyd vir jy wil noem, wat volgende bykie later ingekom het, Nelly Kosteres is in Louis Leipold opgeneem met bloedklonte, en dan het Karike Skeres en Werner Norval is ook verloof geraak, so ons is baie blij vir hulle, is verloof. Nou, ja. Ek gaan vir ons die seën uitspreek en ons afhanklikheid verklaar van die Here en dan gaan ek vir ons een gebed doen, en dan gaan ons staan, dan sing ons vanavond lied 209, twee keer deur, en ook lied 528, vers 1, 2 en 3, en daarna gaan ons weer sit vir die woordverkondiging, so die seën, dan die gebed, en dan staan ons om te sing, en dan die woordverkondiging. Ek weet, as ons so by mekaar is, dan is ons ook in die naam van die Here by mekaar, en ons erken en belaai om elke sondag as die enigste Here, en ons hoop, kom van daai Here af, wat hemel en aarde gemaakt het. Genade en vrede vir julle, van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sit so en bid ons saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, om u Seun te ontvang en te weet, dis u wat ook vandag hier weer met ons aan die woord kom, deur die woord, is vir ons as gelowiges so diep troos, want ons krijg die geleentheid, Vader, om nie net maandag tot saterdag nie, maar ook op hierdie sondag, saam met ander, die woord te hoor. En vanavond is ons gebed, Here, dat u deur die gees, die geloof wat ons elke sondag bely, die geloof wat ons saamdra, maandag, as ons werk toe gaan, en as ons skool toe gaan, en as ons sportveld toe gaan, en as ons saam met vriende kuier, dat ons oorgehaal sal word om daai geloof te doen. Vader, vanavond is dit wat ons vir mekaar gaan sê ook, en wil u deur die woord aan die woord kom, en dieselfde gees wat hierdie woord geskryf het, mag hy ook wat in ons harte leef, dit vir ons verstaanbaar maak, sodat ons die nodige aanpassings kan maak, die nodige draaimomente, oomblikke sal hê en kan beleef, om ons lewe verder tot eer van u naam te lewe. Dankie vir die geleentheid, dankie vir die liefde, en Here, as so by mekaar is, in afhanklikheid van u, en ons kan sing, dan wil ons elke woord ook opdra, en met ons harte tot eer van u sing, en mag ons dit ook doen, en hoor ons lofsang vanaand, as ons hierdie woorde sing tot eer van u naam. Amen. Oh.
Ons het in die laaste lied gesing dat die Here ons nuttig sal gebruik, en al hoe hy dit kan doen, of hy doen dit, deur dat ons, dit wat ons glo, begin prakties uitleef, en dis juist waarna ons gaan kyk vanavond. Ons thema vanavond is geloof wat leef, en ons, die wat vir die eerste keer al vanavond hier so saam met ons is besig om deur Jakobus te preek, en ons trek vanavond by Jakobus 2 vanaf vers 14. Sondag 33, vraag, wat is die opstanding van die nuwe mens? Dit is 'n hartlike vreugde in God deur Christus en 'n lus en liefde om volgens die wil van God in alle goeie werke te lewe. Wat is goeie werke? Slegs die wat uit 'n ware geloof volgens die wet van God tot sy eer gedoen word en nie die wat op ons goeddinke of op oorgelewerde gebruike van mense gegrond is nie. Die bedoeling hoekom ek lees is oor dat ons vanaand 'n bietjie gaan kyk na dade, na werke wat lewe, of vir geloof wat lewe. En kom ons lees dan vanaand saam Jakobus 2 vanaf vers 14 tot 26. Ek dink dis dalk een van die bekendste gedeeltes in Jakobus. Wat help het my broers as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n geloof 'n mens red? Sê nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly, en sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag het met julle goed gaan, gaan trek julle warm aan en eet genoeg, maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie, wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof, as dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. Maar iemand kan miskien sê, wel, die een het die geloof en die ander het die dade. Goed, wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is, en ek sal jou my geloof wys uit my dade. Glo jy dat daar net een God is? Dis reg. Die bose geeste glo dit ook, en hulle sidder van angs. Jou dwaas, wil jy bewys hê dat geloof sonder dade nutteloos is? Ons voorvader Abraham het sy seun Isaac op die altaar gelê. Is dit nie op grond van wat hy gedoen het, dat God hom vrygespreek het nie? Jy sien dus, dat sy geloof met dade gepaard gegaan het, en dat het eers deur dade volkome geword het. So is die skrif vervul wat sê, Abraham het in God geglo, en God het hom vrygespreek, en hy is 'n vriend van God genoem. Julle sien dus, dat 'n mens vrygespreek word, op grond van sy dade, en nie net op grond van sy geloof nie. Is Rahab die prostituut nie ook vrygespreek, op grond van wat sy gedoen het, toe sy die verkenners weggesteek en hulle met 'n ander pad laat ontkom het nie. 'N liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. Een man sê vir sy vrou, ek is baie lief vir jou. Maar intussen het hy 'n ander verhouding. Die CEO van, kom maar sê wat, Volkswagen, verkondig wyd en sui dat Volkswagen die beste familiekar is. Hy bemark dit aan almal, maar self ry hy 'n Toyota. Die hoof van 'n skool sal op en sê, weet julle wat, my skool is die beste, beste syllabus, ek stel voor, jy bring jou kind aan my skool toe. Maar sy eie kinders is in 'n ander privaat skool. Dis iets van 'n skynheiligheid. Dis hierdie tipe aansprake wat mense maak, maar hulle lewe wys die teendeel. En dis iets van skynheiligheid kom deur. En as jy sien wat die definisie daarvan is, val die tweede ene, is 'n mens wat optree, of sy optrede is teenoor dit wat hy sê of glo. En Jakobus praat vanaand spesifiek met gelowiges wat sê, ek is 'n gelowige. Okay, en hy bring dit onder 'n paar hoofthema's vir ons neer. So hierso sê Jakobus, as jy sê jy glo, moet dit sigbaar wees van dit is 'n geloof, want dit is die geloof waardeur jy gered word. En ons gaan vanaand bietjie ook daarby stilstaan. So drie dinge waarna ons vanaand kyk. Ons gaan begin kyk deur te sê, maar Jakobus sê bietjie vir ons, wat is 'n valse geloof? Wat is 'n ware geloof? Dan gaan ons ook kyk na hierdie ding, hoe geloof en dade werk en waar ek dit kan kry. Dis die drie dinge waarna ons gaan kyk. Nou, net van die begin af dit sê, Jakobus vat een punt en hy dryf hierdie ding in. So as dit klink asof ek vanaand herhaal, is dit nie wat ek herhaal nie, dis Jakobus wat regtig waar hierdie punt huis toe dryf, deur 'n paar keer te sê, geloof sonder dade is dood, is nutteloos, sy liggaam wat nie asemhaal nie is dood. Hy noem vier dinge. Goed. Iets van ons vanaand gaan kyk.
Ons gaan kyk eers na geloof sonder dade, en hy genoem twee voorbeelde. Gaan ons kyk na geloof en dade, weet wat ware geloof is, en hy noem weer daar twee voorbeelde. Nou die eerste voorbeeld wat hy noem hierso is, hy sê dat geloof wat vals is, is soos is woorde sonder dade. En dan gebruik hy die voorbeeld en sê maar weet, iemand sê vir 'n boetie of sissie in die gemeente, met ander woorde 'n medegelowige, weet ek hoop jy kry gekos en ek hoop jy gaan lekker warm aantrek. En dis nie so verregaande voorbeeld nie, want die mense aan wie Jakobus skryf veral was baie arm gewees. En hy het al reeds vroeër in hierdie brief al reeds melding gemaak van hoe ryk en arm teenoor mekaar moet optree. Ons het daaroor gepreek al. So hy sê, as jy wens iemand sal warm slaap en jy gaan vir hom kos gee, of jy gaan nie vir hom kos gee nie, en jy gaan nie vir hom klere gee nie, maar dis binne jou vermoë om dit te doen, en jy doen dit nie, help het nie jy sê, ek seën jou, ek hoop jy gaan warm slaap, en ek hoop jy gaan genoeg eet nie. Wat jy eintlik sê, as jy niks daan doen nie, is, weet jy wat, ek bedoel dit nie regtig nie. Eintlik voel ek 'n veer. Nee, want jou woorde is leeg, daar is nie daaraan saam met dit nie. Jy skree eintlik nie, ek stem nie saam met dit wat ek eintlik self sê nie. En weet jy, dit my opgeval is, doen dit nogal in gebed ook, en hoor ons uit hiersom. Ons bid baie keer dat die Here vir mense, wees met die armes, wees met die wat honger is, wees met die wat koud slaap vanaand. En is goed, ons moet vir hulle so bid, maar ek wonder baie keer, as ons so bid, of ons as gelowiges nie daai persoon se gebed is wat hy bid om warm te wees en kos te kry. En wanneer jy dan net iets sê, sê Jakobus, en niks doen daaraan nie, dan is dit dood. Jy weet, of vandag as iemand nie werk het nie, as ons nou by Jakobus se voorbeeld 1 kan aansluit, dan sal ons vir hom sê, ja, hy my vriend, weet, hang net vas daar. Byt net vas, daar sal uitkoms kom. Of vir 'n ma wat regtig siek is met 3 klein kindertjies, sal ons vir sê, luister, moet net nie te hard op jouself wees nou nie, vat dit maar rustig. Maar ons doen niks daar. Ons gaan kyk nie hoe kan ons help, kinders oppas of kos vat of so nie. Jakobus sê daai woorde is leeg. Daai geloof is dood. Hy sê die volgende voorbeeld wat hy dan nou hierso vir ons noem, gaan nogal oor valse geloof teenoor God. En Jakobus skets hierso iemand wat sê maar, "Ag Jakobus, weet jy wat? Ek wil vir jou die volgende sê. Jy sê nou geloof sonder dade is dood, maar kom ons benader dit soos wat ons gawes benader. Jy weet, gawes benader ons moes en sê een het die gawe om tale te praat, en ander het die gawe om genesing en die ander het die gawe van dit. Hy sê hy dink beeldige persoon wat hierdie vraag vra. Wat sê maar, weet dalk is dit so met ons ook. Dalk het een die geloof, die gawe van geloof. Hy's meer 'n kop ou, weet hy's meer in die orthodox in, dogmatiek. Hy aanbid God net in sy kop. En die ander het hy die gawe van die daad, weet hy's nie so groot kop mens nie. Hy's meer 'n ou wat weet op die aarde die dinge doen. En kom Jakobus en sê nee, kyk jy verstaan nie. Dit kan nie so werk nie, want wys my jou geloof sonder dade, en dan sê hy, maar ek sal jou my geloof wys uit my dade. En julle hierdie voorbeeld, nê, wat hy nou gebruik, slaat hy diep in. Hy sê, weet jy wat, as jy so redeneer, as jy sê, maar dit is net in my kop, ek het net die gawe van geloof in my kop, nê, ek kan dit net deurdink, ek kan net glo, hy sê, nee, hy sê, weet jy wat, jy glo precies dieselfde as wat die duiwels en demone glo. Kijk wat sê hy daarsom. Hy sê, valse geloof. Hy sê, jy maak net soos wat die demone glo. Want, en die voorbeeld wat hy noem is, hy sê, glo jy dat daar net een God is? Sê, ja, is reg, daar is net een God. En die demone en die duivels glo dit ook in hulle sidder van angs. Nou, gemeente, ons het so 'n paar sondae terug oor Deuteronomium 6 gepraat, julle sal dit kon onthou. Die Shema Yisrael, wat gesê het, ons glo net in een God. En dit is so. Ons glo dit in een God. En Israel het dit baie sterk geglo ook. Soveel so dat hulle nou nog die orthodoxie weer omtrent elke dag opsê, soos 'n rympie, nee, daar sit een God. Nou sê hy, maar die demone glo dit ook. Weet, ons kan ook sê dat daar bestaan nie so iets soos 'n ateïstiese demonie. Weet, in die kom ons sê maar, in die plek waar die duivels is, of die duivels, hulle ken nie iets soos ateïsme nie.
Hulle weet, daar is net een God. Jakobus sê, ja, is reg, ons glo dit ook, nee, is wonderlik, nee. Weet, hy sê, wat help dit, as jy net op 'n bladsy, weet, daar, weet, soos ons, wat is die survey nou weer? Census opname, nee, en as daar nou klomp blokkies, dan kan jy mis nou kies, Christen, Hindu. Hy sê, het help net jy tikkie boksie, maar niemand kan sien dat jy daai geloof uitleef. Hy sê, is dood. Mors dood. Twee voorbeeld sê hy. Eerstens sê hy, teenoor medemens, woorde, as jy niks doen nie, is dit dood. En hy sê, geloof ook. Geloof in God. Baie mense glo in God. Maar wys vir my jou geloof uit jou dade. En Jesus, dit is nie so ver van belaglik af nie. Christus self, in Markus 2, dan herinner ek julle, hy was in 'n huis besig om te preek, en die huis was vol mense gewees, en daar was 'n verlamde man gewees, en sy vriende bring hom toe op 'n draagbare aan, en hulle sien, nie, maar weet, hulle gaan nie by Jesus kan uitkom nie, en hulle gaan toe op die dak, maak 'n gat in die dak, en dan sak hom daar deur. En Jesus' woorde in Markus 2 vers 5 is, toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde vriend, jou sondes word vergewe. Wat sê die skrywer hierom? Hy sê, gemeente, gelowiges, as jy, jy kan nie net, sondag na sondag, het ons belei ons geloof elke sondag, jy hoor die woord elke sondag, jy ken jou geloof, jy ken die katechismus, hy sê, is goed, maar dit moet gesien kan word, dit moet sigbaar word, en hy het twee voorbeelde genoem, hy noem dit wat ons, hoe ons optreed teenoor medemens, en dit wat ons glo in God. Om het elke sondag te belei, jy glo in God, maar dit te leef nie, hy sê, daardie geloof is useless, hy sê, dit is vals, nee, hy sê, dit is orthodox, dogmatisch, nee, hy sê, dit is so goed, jy sê, weet jy wat, ek is 'n baie goeie kok, wonderlik, maar hulle sê, moes die test, the proof is in the pudding, nee, eers as jy kook, en mense proe jou kos, sal ek en sê, o, jy is 'n goeie kok, of jy is 'n goeie tennisspeler, nee, eers as mense die, jou sien op die tennisbaan, dat jy aanspraak maak, dat jy goeie tennisspeler is, dan eers, as hulle sien jy speel tennis, en jy speel goed tennis, kan hulle sê, nou weet jy wat, ja, dit is so. So, deel 1, kom ons maar sê, sê vir ons, regte geloof is nie maar net om iemand te seën, toe te wens, en self niks te doen nie, is ook nie net om geloof te uiter met die mond, en nie hand en voete daaraan te gee nie. So in kort sê dit, weet, ek ken nou Engelse ding, weet, dit gaan nie net oor talk the talk nie, dit gaan oor walk the talk, weet, loop, doen dit wat jy glo ook. Goed, nou dit is nou die, kon ons van sê, deel 1 gewees. Nou, kom ons by die gedeelte wat gaan oor ware geloof, en dit is hierdie gedeelte, wat gaan bietjie oor Abraham, en oor Rahab, en nou kom hy en hy sê, alright, Abraham en Rahab, kom ek wys julle twee voorbeelde uit die Ou Testament uit, oor wat ware geloof nou eintlik is. En hy sê, hy wys vir ons na Abraham se geloof. Nou Abraham, as ek julle kan herinner, hy was die stamvader, nee. Hy was 'n vriend van God genoem. Hy is ons stamvader, nee. Dit is aan hom aan wie die God die beloftes gemaak het. En hy, Jakobus vat ons hierso Genesis toe, en hy sê, weet, God het na Abraham 'n nasie beloof. Soveel soos die sterre. Hy moes uitkyk by sy tent, en hy sien hierdie sterre. Hy sê, so baie kinders gaan jy eendag kry. En Abraham het God geglo, Genesis 15 vers 6. Abraham het toe in die Here geglo en die Here het dit goed gevind, dat Abraham so volgens die wil van die Here gehandel het. Maar Abraham het op daai stadium toe nog geen kind gehad nie, en Sara kon nie kinders kry nie, julle ken die storie. En hele paar jaar later het hulle eers swanger geword, en toe het hulle vir Isaac gekry. Nee? Isaac was gebore gewees. En so rukkie daarna, so sê maar 14 jaar na sy geboorte, was min of meer, toe sê God vir Abraham, jy moet vir Isaac gaan offer. So Abraham het al lank aan God geglo, en hy het God vertrou, en God het hom erken daarvoor.
Maar nou kom hy hier so en hy tree in geloof op en hy lê sy seun op die altaar neer. Selfs toe dit nie sin gemaak het nie, want dis nou sy enigste seun. Weet, hoe maak dit nou sin dat ek so baie kinders gaan kry soos die sterre in die hemel, maar nou moet ek my enigste seun, waar ons ons vrek gesukkel het om te kry, wat 'n wonderwerk is, nou moet ek hom gaan doodmaak. Dit maak nie sin nie, maar ek glo in God en daarom gaan ek dit doen. En hy het dit gedoen en net voor hy hom wou doodmaak, het God hom gestop en 'n ander lam voorsien. En kyk wat sê hy vir hom. Hy sê, los jou seun, Abraham. Moenie iets aan hom doen nie. Nou weet ek dat jy my dien. Nee, nou weet ek dat jy my dien. Hoe het God dit geweet dat hy hom dien? Hy kon dit sien. Nee, hy het geloof gehad, Genesis 15, gaan jou talryk maak, ek is die enigste God, ek is die een wat is van die skepping af, nee, ons glo dit. Maar eers toe hy werklik waar sy geloof op die altaar gaan neerlê, of sy seun gaan neerlê, en hy sê, maar dit is hoe baie ek glo, sê God, o, nou sien ek jou geloof. So, dan sê Jakobus, so een geloof, wat met dade gepaard gaan, dit is die type geloof wat red. Vers 24. Maar as nou, gaan ons bietjie daarby terugkom, want ons moet ietsie sê daaroor, dit mag dalk verwarring veroorsaak. En dan skryf hy na die volgende voorbeeld, nee, hy gaan na Rahab toe. Hy sê, Rahab is weer aan die ander kant helemaal anders as Abraham, nee. So hy het nou, mense gesproke, hoe ons nou mense sien, het hy na die boonste ou gegaan, nee. En Abraham is die, hy is heel bo. Nou gaan hy na Annie in toe, heiden, vrou, prostituut, nee, bly in Jericho. En hy vat ons na Joshua toe, waar die volk besig is om, of hulle gaan nou vir Jericho inneem, en God het moes gesê, weet, stuur 12 verspieders in die stad en gaan kyk hoe lyk die mense, en toe hoor, hulle toe by Rahab uitgekom, en Rahab het hulle weggesteek, julle ken die story baie goed, en die koning het toe hoore gekom, dat hulle by Rahab is, en sy het vir hulle gesê, nie, hulle is nie hier nie, hulle is met daai pad, ja, en toe hulle hier af laat sak, by die muur, met die touw, om hulle uit te, weet, weg te kry, dat hulle kon teruggaan, na die volk toe. So in Joshua 2, dan sien ons hierdie belydenis van Rahab. Sy sê, ek ken hierdie God. Maar dis eers toe sy opgetree het. Nee, sy het nie vir daai manne gesê, hoorie, good luck, julle speel eie nie. Sy gesê, ek glo in hierdie God, en hierdie God weet ek, gaan ons red. En daarom sal ek julle wegsteek, en daar het 'n daad bygekom. So, Jakobus dryf hierdie punt huis toe. Nee, hy sê, geloof sonder dade is dood, maar geloof wat sigbaar gemaak word en wat gesien word, lei tot redding. So, hier is die opsomming oor hierdie vier voorbeelde wat Jakobus noem. Geloof staan nooit alleen nie. Dis lewend en dit produseer iets lewend in die vorm van aksies wat gedoen word in gehoorsaamheid aan die wil van God. Ek sê weer, geloof staan nooit alleen nie. Dis lewend. En produseer iets lewend in die vorm van aksies wat gedoen word in gehoorsaamheid aan die wil van God. Maar nou kry ons hierdie ding in Jakobus 2 vers 24 en dis nou punt 3 van vanaand. Wat sê maar, weet, hoe werk hierdie ding van geloof en werke? Want in vers 24 lees ons, julle sien dus, dat die mens vrygespreek word op grond van sy dade en nie net op grond van sy geloof nie. En nou onmiddellik, en ek was hierdie week ook by 'n Bybelstudiegroep wat ons hieroor gepraat het, bots dit nou, want glo ons dan nou nie dat ons gered word deur geloof alleen. En dit is toch wat ons glo. En nou sê Jakobus hier sommer, hey, nee, dit is nie op geloof alleen nie, dit is op grond van jou dade alleen. Wat moet ons hiermee maak? Dit kom half teenstrijdig, maar hier is die ding wat ons net vanaf mekaar wil verklaar vanavond, is dat hulle nie teen mekaar praat nie. Dit is so, geloof in God alleen maak ons vry, maar daai geloof mag nie alleen staan nie. Okay? Dit is so, geloof in God maak ons vry, maar daai geloof mag nie alleen staan nie. Dit moet volledig gemaak word nie, dit moet mooi gemaak word, dit moet voltooi word deur jou dade. So Jakobus en Paulus gebruik geloof en vryspraak, hierdie woordjie vrygespreek, so bietjie op verskillende maniere, sonder om mekaar weer te spreek. En kom, ek gaan net vandag daarop in. Paulus sal sê,
Geloof is om Jesus Christus te vertrou dat hy jou reg gemaak het met God. Jou verhouding met God herstel het. Jakobus kyk bietjie breër na geloof. Nou, Paulus skryf vir die heidene. Nee, Paulus skryf nie vir Jode nie. So hy sê vir hulle hoe jy gered kan word. Jesus Christus is die antwoord nie. Alleen in hom kan jy gered word. Jakobus skryf vir Jode en hy sê maar as ons na geloof bietjie breër kyk, dan kan dit nie net alleen staan nie. Dit moet gesien kan word. En as ons praat oor vrygespreek, dan gebruik Jakobus dit hierso in die sin van wat dit beteken dat dit is 'n bewys van jou vryspraak. Of vrygespreek, as hy sê, julle sien is dat 'n mens vrygespreek word op grond van sy dade en nie net op grond van sy geloof nie, dan sê hy dit gaan oor dit is 'n bewys van jou vryspraak. Dis die vryspraak konteks waarin dit gebruik word. So men, Paulus en Jakobus praat saam. In Romeine 2 vers 13 dan sê Paulus dieselfde taal as Jakobus. Nie die wat die wet hoor word deur God vrygespreek nie, maar die wat doen wat die wet sê sal vrygespreek word, nê. So daai botsing is nie daar nie. So hier is die ding wat ons vir mekaar wil sê. Wel in Efesiërs 2 sê dit ook, Galasiërs 5 vers 6, 'n klomp tekste wat dit sê. So as jou hart, my liewe vriende en vriendin, my broer en suster in die geloof, as jou hart niet gemaak is deur die Gees en jy is in 'n nuwe verhouding met God deur Jesus Christus, dan vloei die regte lewe waar jy alles onder die Gees se heerskappy plaas outomaties en jy kry daardie nuwe verhouding met God, kry lewe. Ja, dit is toch wat dit moet wees. Dit moet nie iets dood wees, dit moet iets wees wat lewe, dit is 'n hartklop, dit is 'n asemhaling en jy verstaan wat om te doen en jy leef dit en dit raak aansteeklik en magneties. Soos ons al vir mekaar verduidelik het. So wat beteken dit nou? Nee, want ons weet nou, die punt is redelik duidelik ingedryf, geloof en dade moet gaan, saam gaan. Weet, as vat maar my eie lewe, en ek dink jy kan jou eie lewe vat. Maar as jy na jou geloof kyk, of na jou dade kyk, en jou dade sê vir jou, wat jy eintlik glo. En as jy wil hê die goed moet ooreenstem, dan moet jy een van die twee aanpas. So jy moet of sê, wel, my dade is die van, nie regtig gelowige nie, het moet dan nie die boksie tik wat sê, Christen nie. Of, jy kan sê, wel, ek tik die boksie van Christen, maar dan moet iets verander in my lewe. Dan moet daai sekere aspekte in my lewe, wat nie onder die heerskappy van die Gees kom nie, wat onder die heerskappy van my eie Gees is, dit moet nou verander. Want jy kan nie een van die, weet, jy kan nie, jy moet al twee, jy kan nie een van die twee tik nie. Maar weet jy, hierdie ding om te sê dat, weet, geloof, of om te sê, weet, ek sê een ding, maar ek doen een ander ding. Of om te sê, ek sê een ding, maar ek doen eintlik niks daarmee verder nie. Dis nie so vreemd nie. Ons het heel tyd gepraat oor ons mense, hoe ons het geloof en dade doen, of hoe ons een ding, aanspraak maak op een ding, en het moet doen. Maar weet jy, God wys dit ook vir ons. Dit is nie 'n vreemde ding nie. Ons weet dat God is liefde, en hy sê, hy het ons lief. Vir God is dit nie net 'n konsep, hy sê net in die Bybel, ek is lief vir julle nie. Dis nie net woorde nie. Hy maak nie net met sy aanspraak op liefde kom by iets uit. Toe Abraham sy enigste seun moes geoffer het, nee? Toe hy dit wou doen, het God hom gestop en gesê, Abraham, nou weet ek dat jy my dien, nou weet ek dat jy my lief het, want jy het jou enigste seun nie weerhou. God het dieselfde gedoen. Al verskil is net, sy seun is dood gegaan. Hy het sy eie seun toegelaat om geoffer te word. Maar hy het daarmee dood oorwin. En nou kan ons vir God sê, nou weet ek dat u my lief het, want u het nie u enigste seun weerhou van my nie. Nee, hoe mooi is dit? Nee, dat God, hy sê nie net ons moet
sê, as ons aanspraak maak op iets, dit doen ook nie. Hy doen het self, hy wys het vir ons in Jesus Christus. Nou weet ek, God, dat U my lief het, want U het die enigste seun nie van my weerhou nie. Weet, Romeine 5 vers 8 sê, maar God bewys sy liefde vir ons juist hierin dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. In Johannes 4 vers 9 sê baie dieselfde, hy voeg het by, so dat ons daardeur die lewe kon kry. God se aansprake, sy woorde is nie leeg nie. En deur dat jy in Jesus Christus glo, kry jy toegang tot die Vader. Jy is in 'n verhouding met die Vader, nê? Jesus Christus het jou reggemaak met die Vader. Dis wat dit beteken om regverdig gereken te word. Jy het niks meer om voor bang te wees nie. Maar dit kan nie net 'n belydenis wees nie. Dit moet genuine wees en jy moet ernstig wees daaroor. God was ernstig tot die dood toe hieroor. Nee, as jy dit leef, dan walk jy dit ook. Dan luister jy na God en wat hy in sy woord vir ons vra, jy leef dit, nee, jy los die slegte dinge. En daar is soveel geleentheid om dit te doen. Jy mag moontlik vanaand twee types mense sit wat reageer op hierdie aanspraak van geloof en werke. Jy wat na die uitdaging luister en net dink, heeltyd na alles wat jy verkeerd doen. Weet jy neem jouself kwalik en jy voel skuldig en jy vra dalk vanaand vir jouself, ja, is ek regtig 'n Christen? Weet as jy jouself so baie oor die kole hal, oor wat jy nie doen nie, dan vergeet ons baie keer dit wat ons tog doen. En die ander persoon reageer weer en sê, yes, weet jy, ek het onlangs goeie dade gedoen, ek kan die Jakobus 2 boksie merk, weet, ek kan hom aftiek, het hom, ek het onlangs my goedjies gedoen, ek voel weer reg. Jy kan weer op dieselfde manier blind wees vir dit wat jy, vir die gedeeltes in jou lewe, wat nie onder die heerskappy van God is. Wat nie onder die gees van God se heerskappy is, en hoe jy dit uitleef van geloof nie. Weet, so albei maniere is eintlik oppervlakkig. Ons het nodig om vir God te vra, hoe lyk ek? Ons het nodig om soos Dawid te sê, maar Psalm 19, Here vergewe my ook dit wat ek weet ek nie doen nie. Nee, of wat ek nie weet wat ek verkeerd doen nie. Nog 'n ding, net oor praktiese nadenke hieroor. As jy wil weet wat jy glo, kyk na jou dade. Kyk na jou lewe, nê. Ons doen baie selde, nê. Ons doen baie selde wat ons bely, maar ons doen baie meer wat ons eintlik glo. Weet jy, dingetjie. En die laaste ding wat ek hier wil sê, net wat 'n praktiese ding is, die woord is die beste spieël wat daar is. Sonder twyfel. En ons hou dit vir mekaar voor vanaand ook, nê. Nee. Uit die woord kan jy lees en seker aanpassings maak. En dis wat dit beteken om sonder van sonder hier te sit en nie net hier nie, maar ook wanneer jy persoonlike Bybelstudie doen en wanneer jy die Bybel lees of wanneer jy voel iets in jou lewe is nie onder beheer van God se gees nie, maar is onder beheer van 'n wêreldse gees of onder my persoonlike gees. Dan moet jy regtig die volgende tree gee en dit verander, want God was ernstig hieroor gewees. Maar 'n tweede manier hoe jy 'n regtig goeie spieël kan hê en ek glo vas, dis hoekom God ons vir mekaar gegee het, is om 'n vertroueling te hê in die geloof wat vir jou sê, hey, sê bietjie van jou, like my geloof. Nee, ek sê ek glo, maar watter aanpassings dink jy moet ek maak? En dan is ons gehoorsaam daaraan, dan stap ons nie terug nie, dan ontvang ons dit en sê, is reg, ek gaan die nodige aanpassings maak. Gemeente, dit is net 'n paar praktiese maniere om hierdie ding neer te sit, maar ek dink die punt is duidelik vanaand. En in geloof en as 'n medebroer moedig ons mekaar aan om te sê, maar gaan hierdie week en vat een ding wat jy weet uit balans uit is en bring dit in balans. Dit is 'n antwoord op dit wat ons hierso gehoor het. Anders, jy vanaand jou tyd gemors. Dit is so. Amen. Met ek wil graag vir ons gebed doen en ook dit wat ons hierso vanaand gesê het aan die Here opdra en ook ons geloof aan die Here opdra. So kom ons bid nou saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here,
die vryspraak deur die geloof is vir ons wonderlik. Dankie dat ons kan weet, geloof in U alleen is wat ons red. Dit is wat ons nodig het om te hoor. Vader, want die wêreld bied soveel ander dinge aan oor wat ons aan moet vasthou en waar ons ons sekuriteit en in ons vrede moet vind. En vanavond, Vader, kom wys U vir ons hoe dit moet lyk. Hoe die groter prentjie van geloof moet lyk, dat ons dit ook moet uitleef. Vader, help ons, nie net help ons nie, ooreed ons deur die Gees. Geef ons die moed, geef ons die guts om hierdie week, en nie hierdie week nie, om 'n totale aanpassing te maak in ons lewens oor goed wat uit balansheid is. Om het onder die Gees sy heerskappy in te bring. Here, want dan kry geloof hande en voete. Dan word dit sigbaar. Vader, het vir ons twee goeie voorbeelde vanaand gegee uit die woord uit. Abraham en Ragab. Here, mens kan onsself hier indink hoe dit moet wees om ons eie kind te gaan offer. Om daai geloofstap te neem en te sê, nou doen ek dit in gehoorsaamheid vir U. En partykeer is dit vir ons so moeilik, Vader. Ons moet sekere goed waarvan ons baie hou doodmaak in ons lewe. Ons moet dit gaan neerlê op 'n offer en dit daar laat. En dit is vir ons moeilik, Vader, want ons is lief vir hierdie goeders. Ons sê ons is Christene, Vader, en ons is. Ons glo in U met ons hele hart, maar daar is sekere goed in ons lewe waar ons so styf vashou, dat vir ons so vrek moeilik is om neer te sit. Help ons om in gehoorsaamheid dit te doen. Sodat U vir ons ook kan sê, nou weet ek dat jy my lief het en my dien. Want dit wat vir jou so belangrik is, nie weerhou van my nie. Here, maar vanaand is ons net so dankbaar. Ons is net so bly dat U vir ons ook omwys het wat liefde is. Hoe dit werk, hoe hierdie konsep van sê en doen en glo en doen, hoe dit lyk. En Vader, omdat ons weet wat U vir ons gedoen het, wil ons vanaand vir U kom dankie sê dat U ons kom dien het met U liefde, deur U seun. Dat U vir ons in 'n nuwe verhouding met die Vader gebring het, want nou weet ons dat U ons lief het en dat U ons dien, want U het U enigste seun nie van ons weerhou nie. En dis waarop het rus. Vader, mag U in hierdie week ons geloof sien. En as U ons geloof sien, dat ons weet dat dit die geloof is, wat vir ons redding bring, omdat het vol is, omdat het mooi is, omdat het volledig is. Ons bid vir volledige geloof ook in ons gemeente. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, kom ons gee nou geleentheid vir die liefdesgawes. Dit gaan vir die diakonale kas, waarmee ons ook dan ons mede gelowiges in nood help. En dan as jy uitstap by die deur, dan gaan dit vir die sustentasiefonds. En dan gaan ons sing lied 308. Vers 1, 2, 3 en 4 en dan die seën en dan sing ons vers 5 in plek van die amen.
Gelie 308, sy opskrif is, neem my lewe, laat het Heer, en die gedagte is dan ook, in die lied jy gaan sien, vooral vers 5, wat sê, rig my wil, gevoel en daad, altyd na u wyse raad. So mooi lied wat net sê, Here, ek wil my lewe onder u heerskappy plaas, met, en jy gaan sien wat jy als gaan sing vanavond, met jou hande en my geld en my stem en, dit is so'n mooi lied, kom ons sing dit tot eer van die Here, ook een antwoord op dit wat ons vanavond gehoor het, en vers 5 is dan in plek van die Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan leef met 'n geloof wat lewe. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen wees en bly. Amen. Van my gesinse kant af, baie dankie vir al die ondersteuning ook na my pa se kant toe, dit gaan goed met hom, hy is nog in ICU, maar elke dag gaan dit beter, dit was 'n groot operasie geweest, maar dit was 'n groot sukses operasie, en ons is baie dankbaar daarvoor, so dit gaan goed, en baie dankie vir die ondersteuning, ons waardeer dit.